Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiemôre en baie welkom by Stroomop op 15 Junie 2022, dis 6uur, jy kyk na Stroomop, dis Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantvoorblaaie en ander aanlyn nuus, en baie dankie dat jy saam kyk. Kom ek heet jou welkom in Suid-Afrika vanoggend, dis lekker om hier te bly, kyk net hoe lekker is dit. Mense, paar 2. Ons is nog steeds agter hierdie selfe bakkie. 15 km verder. En hierdie perd gooi hom nog steeds, watch hom. Hy gooi hom nog steeds sonder 'n rim, sonder 'n tyre. Daar's nie worries nie, papa. Toyota rim, my mat Toyota. Dis 'n baas. Hy is 'n baas. Check hom. 80 km/h. Papa, hy is dood om. Nuwe ene. Ek gaan hom nou nog verby gaan. Kom Patko. Net die pad. Die kom wel verby gaan. Ons ry dan al 90. Ek kan dit nie glo hierdie rim hou so lank nie. Ek kan dit nie glo nie. Potholes, whatever. Die perd stoot ons. Dat nuwe tyre wat op is. Ons doen 100 nou. Aan een lopend. En ons gaan. Ons het al 2 karre verby gegaan hoor. Net soos wat er al is. Nou ja, dis Suid-Afrika vir jou. Dit lyk vir my daar is een of ander probleem met die chat vanoggend. Hy hak vas en ek weet nie wat om te doen om hom nou reg te maak nie. As jy geduldig is met my vir 'n sekonde, dan kyk ek gou en onderbreek die program vir 'n oomblik, net om te kyk wat is dit wat aan die gang is, wat maak dat hier nou nie 'n chat wil opkom nie. So, gee my 'n oomblik kans daarvoor. Daar kom Johan Zerwijk daarom nou op, 'n unieke run flat. Okay, so daar kom die chats nou deur. Lyk vir my die probleem het homself uitgesorteer. Goeiemôre aan elkeen van julle. 'n Slukkie kaptein se moer, net om hierdie klein Saterdag mee aan die gang te kry. Kaptein se moer, is my goeie vriend, Sakkie van Rooyen se koffie. Hy verkoop dit saam met sy kaptein Brand en Annie Brand sous. Baie van julle behoort te ken. Gaan Google dit net man, is baie maklik om dit te kry. Maar lyk vir my daar is 'n probleem met die kommentaar vanoggend. Hoekom is dit nou nog net Johan Zerwijk wat deurgekom het en niemand anders nie? Laat ek net hier kyk wat gaan hier aan? Dat niemand kan saamgesels vanoggend nie, want dit is dan boring as niemand kan saamgesels nie. Ek kan nie agterkom wat dit nou is nie. So, as julle nie omgee nie, ek kan sien daar's heelwat mense wat al aanlyn is, dan gaan ek nou nie vir myself verder onderbreek hiermee nie. Kom ons kyk hoe loop dit, daar kom Petro daarom nou deur, so lyk vir my daar is maar net een of ander iets ergens op die lyn aan die gang, en kom ons gaan kyk wat gaan in vanoggend se koerante aan. Net voor ons dit doen, mense, daar's 2 maniere waarop ek jou gaan ernstig opneem as jy die kanaal wil kritiseer. Die een is, as jy regtig 'n baie goeie close vriend is, wat my beste belange op die hart dra, en vir my sê, Isak, miskien vloek jy te veel, of miskien moet jy iets anders doen. Dis die een ding, wat gaan maak dat ek jou kritiek ernstig opneem. Die ander een is, as jy minstens 'n klomp geld elke maand in my rekening inbetaal.
Vir die res, ek is baie dankbaar julle. Kyk, ek is regtig dankbaar. Ek wil niemand ooit wegjaag nie. Maar ek verstaan dit mooi. Daar's net hierdie 2 redes wat gaan maak dat ek enige kritiek op die kanaal ernstig gaan opneem. As jy 'n goeie vriend is wat my beste belange op die hart dra, of as jy daarom 'n hele paar rand in my rekening elke maand betaal, dan gaan ek dit oorweeg om kritiek ernstig op te neem. Dit beteken nie dat ek vasgattig is nie, en die kritiek heeltemal ignoreer nie, maar regtig, party ouens het 'n freshness aan hulle, wat vergaande is. So asseblief man, moenie ons tyd mors nie, moenie jou tyd mors nie, moenie my tyd mors nie. Kyk na die kanaal, of kyk nie na die kanaal nie. Dis so eenvoudig soos dit. Like die inhoud of like die inhoud nie. Kom ons gaan kyk wat staan nie. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Daar sy, jy's kyk na Stroomop en dit is Woensdag 15 Junie in 'n vandag se koerante. Mense, julle sal onthou, gister het ek bietjie gesels oor daai berigte oor David Mabuza. Nou kyk, moet my nou nie verkeerd verstaan nie. Ek het nie gesê daai berig is onwaar nie. Ek wil net vir jou daarop wys dat die berig uit 2010 uitkom. En as jy die berig gaan plaas asof dit iets is wat gister gebeur het, dan is dit 'n wanvoorstelling. So, net om dit reg te stel. Maar met dit in gedagte het ek so bietjie verder gaan speurwerk doen. Dis nou nog nie naasten by genoeg om vir jou regtig 'n prentjie te gee nie, maar ek dink ons kom daarom so bietjie nader daaraan om net 'n beter prentjie hiervan te skep. 'n Vriendin, 'n baie goeie vriendin van my stuur gister vir my hierdie boodskap. Dit is inderdaad so dat die Mabuza 'n spoor van korrupsie in hierdie land gelos het, in hierdie provinsie gelos het. En dit is al so in die New York Times bevestig in 2018 toe 'n joernalis 'n artikel hieroor gedoen het, waarin hy die spoor van korrupsie en politieke moorde in Suid-Afrika bekend gemaak het. Matthew Sposa het al voorheen gesê dat daar 17 politieke moorde was in die tyd van dat David Mabuza as premier oorgeneem het in Mpumalanga. Dis teen hierdie tyd vandag al hoe meer, of dit is al meer as daardie 17 wat Matthew Sposa bekend gemaak het. Dis inderdaad 'n baie gevaarlike karakter, en ek onthou een oggend in 'n onderhoud op Monitor met Piet Kroukamp, het hy vir my gesê, Suid-Afrika is nou 'n hartaanval weg van David Mabuza as president. Dit was 'n vreesaanjaende gedagte. Dit is die tyd toe hy adjunkt president geword het. Dink net daaraan. En ons is nog steeds op daardie punt, vandag nog nader na president Cyril Ramaphosa se oënskynlike oortreding van sekere wetgewing wat verband hou met valuta beheer maatreëls. So dit is inderdaad so dat David Mabuza verbind word aan verskriklike goed. Julle het nou daar gelees van die miljoene kontant wat op sy plaas in kaste versteek was, en dat hierdie saak vandag onderdruk word. Ek dink maar net dis belangrik om die groter saak te probeer verstaan, voordat 'n mens net sommer kommentaar daarop lewer en dit aanbied asof dit gister gebeur het, want dit het nie gister gebeur nie, dit het in 2010 gebeur. Ek sal in die tyd wat kom, gaan ek navraag doen by die Barberton polisie om uit te vind wat van daai saak geword het, want hy is toe inderdaad in 'n stadium onder die mat ingevee, en die polisie wat dit onderdruk het. Daar is al heel wat berig daaroor. Sydney Masinga in die Mail and Guardian, 26 November 2010, after months, dis nou in 2010 al, nee, after months
of official denials, Barberton Police confirmed this week that the case relating to 4 million rand that went missing from a farm owned by David Mabuza, the Mpumalanga Premier, has been opened. But the Provincial Organised Crime Unit insisted that the case in question involved the theft of only 1,200 rand. 'n Blaatante leuen, absolute blaatante leuen. Constable Nkolise Nyondu of the Barberton Police Station confirmed that a complainant identified as Captain P. Mkosa opened a case on December 23 last year, that's 2009, relating to 4 million rand. Yes, the case about a break-in and theft was opened by Captain Kosa, and it was referred to our organised crime unit for investigation because it's a high-profile case. Dis wat hulle gewoonlik met hierdie goed doen. I can confirm that a case number 23712-2009 was open. So, daarmee ontken ek nie hierdie miljoene van David Mabuza nie. Daar is net 'n groter storie daar agter. En nou moet jy verstaan, 'n plek soos Mpumalanga, waar iemand soos David Mabuza vir baie lank al groot vrees inboesem by baie mense. Gaan praat maar in die dorp met mense. Dan hoor jy wat sê hulle van David Mabuza. En dis altyd met meer as net 'n tikkie vrees. Jy gaan nie iemand kry in hierdie laafveld wat sommer openlik oor David Mabuza sal praat nie. Nie sommer nie. Ek dink die enigste mens wat ek al ooit gehoor het in hierdie dorp sonder vrees praat is Irma Green, wat al die jare daar by die laafvelder was. Sy sal vir jou maklik vertel. Sy is nie bang nie. Maar die mense is bang vir David Mabuza, en dit is inderdaad so, dat daar 'n klomp korrupsie en beweringe van korrupsie en dan beweringe van politieke moorde rondom hom aan. En dat jy hierdie soort karakter as adjunkt president het, dit steek my elke dag dwars in die krop. Elke liewe dag steek dit vir my absoluut dwars in die krop. Ek gaan so 'n bietjie verder in op die saak. Ek bring vir julle ander inligting om te hoor wat het van daardie miljoene van David Mabuza geword, of daai saak al ergens heen gegaan het. Ek gaan vandag probeer uitvind wat daarmee gebeur het. En dan hoop ek om vir julle nuwe inligting te kan bring, of sometime ergens, as ons dit in die hande kan kry. Dan kyk ons of ons 'n bietjie nuwe inligting daaroor kan kry. Jy kyk na Stroomop, het is Woensdag die 15de Junie. Die Demokratiese Alliansie wat besig is met 'n baie groot veldtog om die petrolprys, die koste daarvan, die prys daarvan af te bring. The fuel price is directly linked to the rising cost of food and the rising cost of doing business. It drives up the cost of transport as commuters rely on taxis and buses to access work. Dis John Steenhuisen wat so sê. Kom ons luister gou wat sê John oor hulle veldtog vir die brandstofprys. The fuel price is directly linked to rising costs of food, rising costs of doing business, bearing in mind that many businesses have no choice other but to burn fuel to run generators to mitigate against the loss of power as a result of Eskom's inability to get its act together and this government's inability to let go of the state controlling everything in South Africa and their slowness to deal with providing alternative energy sources in South Africa. It drives up the cost of transport as commuters who rely on taxis and buses to be able to access work opportunities or to access economic centres
have their taxi fares going up. I was horrified when I was in Mount Aleph, on the outskirts of Mount Aleph, a few weeks back in the rural parts of the Eastern Cape. Dis John Steenhuisen wat so praat oor die petrolprys en die DA se veldtog om daardie prys af te bring. Maar nou het ek gister vir julle 'n ding wou wys op Facebook, ek het dit intussen opgespoor, ene Francois Williams wat skryf, net vinnig die DA in Windhoek is verkeerd en dom, dis Francois Williams se mening, om 'n veldtog te voer om brandstofbelasting te verlaag. Dis nie die grootste probleem van brandstofpryse nie. Selfs as pryse gedereguleer sou word, sou dit nie help nie. Die beauty van brandstofbelasting is dat dit een van die min belastings is wat SARS kan gebruik om daarom iets van daardie regte skelms te oes wat hom op persoonlike en maatskappybelasting deur die ore werk. Brandstofheffing is 'n breë swipe op werklike ekonomiese aktiwiteit. Almal moet brandstof ingooi, selfs die taksies wat mense vermoed meestal nie vir belasting geregistreer is nie. So moenie veg om daai tax te skrap of te verlaag nie. Skrap, Edward gaan maar net dan vir jou vang op die personal income tax, betaal gaan jy betaal. Die brandstofformule self kan maar hoogstens kunsmatig aangetorring word. Totdat Suid-Afrika sy eie groot hoeveelhede olie en gas ontdek, of wondere verrig met groen waterstof, is ons prysnemers van Opel. Kan nie verbykom nie, laer brandstoftaks is maar kunsmatige, effense penny-wise, pound-foolish verligting, wat net die tesouriemense en kieswetter se werk moeilik maak, want waar anders moet hulle geld nou kry, om vir die res van hulle kollegas se fruitless en wasteful en irregular expenditure te betaal. Francois Williams wat hierdie stuk skryf, na aanleiding van pogings om die brandstofprys te verlaag. Netwerk 24, OB bly geskoors ondanks ultimatum aan Ramaphosa. Busisiwe Mqwebane, wat ultimatums aan die president gestel het, sodat sy, of omdat sy geskoors is, en nou wil sy vir hom hof toe vat, maar sy bly geskoors, sê die president, sy moet maar haar hofsaak gaan neem. Ek kan nie verstaan hoe hierdie vrou nie haar les kan leer. Dit is dis onverstaanbaar, sy soos Jacob Zuma. Hulle kan nie uit die hof uitbly nie, al kry hulle hoeveel houe teen hulle. How on earth is that possible, dat iemand so iets kan doen? Goeie genigtig. Ek het gister 'n gesprek gehad met Barry Bateman, dis na aanleiding van die Nicoline Swart geval en aanranding, en ek sien Marula Media berig vanoggend, dat swaar straf wink vir Swart na mate klagte ophoop. Lang tronkstraf kan die veroordeelde vroueslaaner Jaco Swart se voorland wees, indien hy weer skuldig bevind word van aanranding. Dit terwyl daar ten minste 4 klagte van aanranding en 2 van bedrog soos 'n swaard oor sy kop hang. Marula Media is boonop in besit van 'n video wat wys hoe Swart een van sy werknemers aanrand, maar die saak is nog nie by die polisie aangemeld nie. Ontevredenheid heers ook oor die vonnis wat Swart verlede Dinsdag in die streekshof in Pretoria Noord opgelê is, 'n boete van R20.000 en 3 jaar tronkstraf wat vir 5 jaar opgeskort is, omdat baie mense voel dat die straf hopeloos te lig is. Maar nou blyk dit, soos wat ek ook vir Barry Bateman gevra het, dat daar ander aanklagte oor sy kop hang, en soos wat Marula Media berig, en Barry Bateman sê op grond hiervan kan Jaco Swart dalk net binnekort in die tronk sit. Kom ons hoor wat sê Barry. That's quite right. So over the weekend, Sunday newspapers did some digging into Jaco Swart, and they managed to establish that even just days before he was to go and plead guilty for this assault, he had been involved in 2 separate incidents in Cape Town where cases of assault were opened up against him. I'm not too sure of the status of those at this stage, but that's what happened. What this sentence means for Jaco Swart is
assuming he does get arrested on another charge, for purposes of bail, he'd have to declare his prior convictions. So you'd have to state that would make his bail application a little bit more difficult. But if he is ever convicted of assault, the suspended sentence he received in the matter involving his wife would immediately be lifted, and the 3-year sentence would then be imposed, which would be on top of whatever he gets sentenced for in the matter, the new matter he gets found guilty of. Kan julle van die private vervolgingseenheid se kant af hierdie saak verder voer op hierdie roete? No, we haven't taken any further instructions from Nicoline in this regard. Of course, if anybody requires the support of AfriForum's private prosecution unit, they should, of course, send us an email, onsvervolg@afriforum.co.za, and we'll consider all those matters. In this particular matter, we had a watching brief. The state had the matter was struck off the roll or was withdrawn, and we got involved, made representations to the Director of Public Prosecution, and it was re-enrolled, and we had a watching brief on behalf of Nicoline Swart. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Genigtig, daar's 'n hele paar tegniese gremlins wat vanoggend hulle kop uitsteek, baie jammer daaroor. Asseblief vergewe maar vanoggend is hulle woelig man. Hulle is woelig hierso. Hoopelik gaan dit so 'n bietjie beter van hier af. Ons was by Marula Media en die saak oor Jaco Swart. Daily Maverick het 'n interessante artikel vanoggend. Zongezo Zibi says he will run for president as he tables a manifesto for a new society. More will follow. En dis Ferial Haffordji wat skryf, everywhere across the land there are sparks of new politics as the ANC reaches its end of life date. The former Business Day editor, corporate executive and now public intellectual Zongezi Zibi has put up his hand to be a future president of South Africa. In Zibi's new book, Manifesto, he writes, I am prepared to lead, for I know there will be no anointed Messiah at any point in the future. This includes running for president. Zibi has started a movement among professionals called the Rivonia Circle to reimagine South Africa. His book is an outcome of months of dialogues and workshops with this widening circle, making it a manifesto for a future election. In another movement, the former leader of the opposition in parliament, Lindiwe Mazibuko, is doing similar work. Her organization, Future Elect, is training young people across Southern African region as future political leaders and for senior roles in government. Zibi is already a totemic figure among South African professionals. He is now supported by a team that includes some of the most influential people in South Africa's business and civil society sectors, making his a serious run. He writes in Manifesto, South Africa is broken, it needs a fundamental reset. Let me be clear, I have no expectation that this reset is going to be driven by the ANC. None of us should be so naive. En ek dink nie ons is nie. Maar ek dink dis die frustrasie vir my baie dis 'n geweldige frustrasie. Ek sê altyd 'n demokrasie is 'n voortdurende gejag na adders. Dis asof jy die hele tyd op die uitkyk moet wees vir hierdie skelms wat jou leiers is. Jy kan nie een van hulle vertrou nie.
Goeie genigtig. So, ja, ek hoop regtig daar kom 'n verandering en ek is altyd baie, ek sê dit elke oggend eintlik maar as dit ware, die verantwoordelikheid lê by jou en dit gaan oor meer as net 'n kruisie gaan trek by die stembus. Dit gaan oor hoe betrokke jy nou in jou gemeenskap raak. Jy kan nie meer bekostig om by die huis te sit en te dink jy's 'n goeie Suid-Afrikaner nie. As jy nou 'n goeie Suid-Afrikaner wil wees, dan beteken dit jy gaan uit jou huis uit moet gaan en jy moet gaan help waar daar hulp nodig is. Of die staat nou hulle plig versaak of nie, die feit is, ons kan nie dit aan ander oorlaat om ons sieleheil en ons sielevreugde te verseker nie. As ons dit gaan doen, dan gaan ons net al hoe armer en armer word, en ek praat van geestelik, psigies armer. Ek praat nie van 'n ander armoede nie. Ek bedoel, dit is mos nie lekker om elke oggend op te staan en verby 'n klomp slaggate te ry en 'n riool wat in die strate afloop en goed wat verkeerd is, pragtige geboue wat verval en so aan nie. Nee, die verantwoordelikheid lê by elkeen van ons om regtig aktief betrokke te raak by ons gemeenskap. En dit maak nie saak by watter party nie, man. Ons is lankal verby daai punt. Gaan net en raak betrokke by iets, by iemand anders as die ANC en doen net wat jy kan gedoen kry om net weer iets terug te kry van die glorie van netjiese dorpe, netjiese bestaansplekke. Hemelman, ek dink selfs daai lelike apartheids lokasies het beter gelyk as wat ons deesdae in die townships kry. Selfs dit moes beter gewees het as om nou daar te leef, waar die regering nie eens die moeite doen om dienste te gaan lewer nie. Ek kan nie verstaan hoe die kiesers elke keer kies om terug te gaan na 'n party toe, wat nie eens die moeite doen om hulle skole in stand te hou, om hulle plekke, hulle gemeenskappe in stand te hou nie. Ja. En kyk net hoe sleg is hierdie amper sê ek wetters, maar ek het nie, okay. Ek het nie gesê wetters nie. Ivan Meyer van die DA, wat sê, it boggles the mind how the World Bank could grant the South African government a loan of 7.6 billion rand. With the ANC government's track record of stealing every cent, the World Bank must not be surprised when money disappears into the pockets of ANC politicians. It's Congress season. For sucks fake, man. Is die wêreld stapel gek? Het hulle nog nie geleer nie? Ek bedoel, die oomblik wat daai geld in 'n bankrekening betaal word, dan is daar so 'n sluys wat oopgemaak word aan die ander kant, om aan 'n ander ou se keel en sy gatsak in te val. Hulle steel vir ons net al hoe dieper in die skuld in. Want daai geld gaan nêrens gebruik word nie. Hulle het dit mos nou al bewys. En daar sê Ivan Meyer dit. How on earth 7,6 miljard rand. Stealing season. Theft. Die geweld en die betogings daar agter is besig om weer op te bou, mense, dit is, ek dink julle moet die tekens sien, en ophou afmaak as negatief. Dit kom. Hoor nou wat ek sê. Gister, a long line of trucks parked on the N3 freeway between Warden and Villiers in the Free State. A group of truckers parked their vehicles on both sides of the N3 freeway near Makiti at the roadside rates interchange in the Free State, causing massive delays on one of South Africa's main arterial routes.
The N3 toll concession put out a warning to motorists on Tuesday, urging them to approach the area between Warden and Villiers with caution. Traffic was reportedly back up for around 5 kilometers, both north and southbound. Dit kom mense, is besig om op te bou. Ons sien al hoe meer van hierdie tipe goed. Verlede jaar se geweld is nie uit te skakel nie. Daar is 'n baie sterk moontlikheid. En ek bedoel, ontleeders het dit eintlik al lank al vir ons gesê, en die tekens is net daar, dat daar allerhande woelinge aan die gebeur is. En ons moet maar op die uitkyk wees hiervoor. Mens hoop nie vir so iets nie, maar dit kan baie groot skade veroorsaak. 'n Mediaverklaring van die Suid-Afrikaanse polisie, Virginia, 3 security officers were overpowered and robbed of copper cable worth about 2 million rand at gunpoint. Dit is gister. 3 security officers were posted in Virginia, Surridge Main Plant number 1, next to Virginia Correctional Services. 20 unknown suspects overpowered the security officers and fired 2 shots. They also took the 2 cartridges from the ground. Copper cable was robbed from the business premises. As a result of the armed robbery and the destruction of the infrastructure, the sewage water is running back to the river. A case of business robbery has been registered for further investigation. 20 mense gaan oorval veiligheidswagte om daai kabels te steel. Dis 'n afwaartse spiraal. En miskien kan mens dan verstaan hoekom iemand so Tabo Makwakwa tweet. The reality is that the government of Ramaphosa has not attracted any investment, not created jobs, and definitely not fighting corruption. All they have successfully done is deepen the country's external debt. Under Ramaphosa, unemployment and cost of living have skyrocketed. Ja. Maar kom ons wees negatief, maar nie moedeloos nie, sou ek sê. Slukkie kaptein se moer is nou van pas. Negatief, maar nie moedeloos nie, en raak betrokke by jou gemeenskap. Dis belangrik. Raak betrokke by jou gemeenskap. Mense, baie dankie dat jy saam geluister het. Daar was vanoggend 'n paar glipsies. Ek is regtig jammer daaroor, en daarom sal ek nou nie eers vir julle vra om 'n super chat of 'n super thanks te gooi nie. Dankie dat jy saam kyk. Dis vir my genoeg. Gooi 'n duim, subscribe asseblief, help om die kanaal te laat groei, en gaan kyk na daai onderhoud met Barry Bateman as jy dit nog nie gedoen het nie, en ook die een met Nicoline Swart. Dis op die oomblik die 2 gewildste onderhoude, en Kalnia se onderhoud is baie gewild op die oomblik. 3 baie gewilde onderhoude op die oomblik op Nuuspod, wat jy kan gaan kyk. Baie dankie dat julle saam kyk. Julle moet 'n lekker dag hê. Gaan vat nou ietsie, man, is klein Saterdag. Maak weer iets van klein Saterdag, sê ek altyd. Ons maak hopeloos. Ons leef in 'n tyd, man, wat het gebeur? Ons het nie meer klein Saterdag nie. Vroeger jare die ouens gaan golf speel op klein Saterdag, lekker gaan vat, en die vrouens het stokvel gehou, en allerhande partytjies gehou, en al sulke goed, maar deesdae is so boring, man. Nee, ons moet weer 'n bietjie vat, man. Lekker dag, alle heil en seën, tjorts, steek ons dinkie, en wees lief vir mekaar, asseblief. Dit is baie belangrik, wees lief vir mekaar. Groetnis, ek praat weer met julle.
Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.